Al goeiedag. Dankie dat jy ingeskakel het. Graag wil ek jou bemoedig uit God se woord en in die boek van 2 Korintiërs 3 vers 17 lees ons dat die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Nou vandag wil ek jou bemoedig en vir jou sê, maak die Here Jesus Christus die Here van jou lewe. Al het jy hom ingenooi in jou hart en baie keer het ons nog nie daai vaste besluit gemaak om hom die Here van ons lewens te maak nie. Dit beteken hy het totaal en al beheer en heerskappy oor ons lewens. Dit beteken ons gee totaal en al oor aan hom en ons maak nie besluite sonder sy inspraak in ons lewens nie. Van julle miskien dalk mag vasgevang wees in depressie, selfs jy's angstig. Ek wil jou vandag uitnooi. Maak die Here Jesus Christus die Here oor jou lewe, veral in daai area van jou lewe en jy gaan 'n vryheid ervaar soos nog nooit tevore nie. Kom ons doen dit nou. Here Jesus, dankie dat U die Here van ons lewens is. En Here, ons wil U uitnooi, Here, om totaal en al oor te vat, Here, selfs in daai areas waar dit donker is. Here, daar waar ons angstig is en vasgevang is met depressie, vra ek, Here, dat U Gees sal kom en ons sal vrymaak van dit. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n wonderlike dag beleef in Jesus naam. Amen.